23 November. Ons groei tot volwassenheid in Christus. Bereik die volle grootte van Christus. Totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Efesiërs 4 vers 13. Naarmate u in die Christelike lewe vorder, sal u voortdurend opwas tot die mate van die volle grootte van Christus. In u ondervinding sal u die lengte en breedte, die diepte en die hoogte van die liefde van God pyl, wat die kennis te bowe gaan. U sal u onwaardig ag. U sal geen verlange hê om op karaktervolmaaktheid aanspraak te maak nie, maar net om op die volmaaktheid van u Saligmaker te roem. Hoe deegliker en ryker u ondervinding in die kennis van Jesus, des te nederiger sal u dink van u self wees. Om God bo alles lief te hê en u naaste soos u self, is ware heiligheid. Bybelse bekering bring aanhoudend en blywende waaksaamheid voort, sonder selfsug, selfverheerliking en geroemde heiligheid. As u waarlik tot God bekeer is, sal u 'n sterk en treffende invloed aan die kant van die waarheid hê. Met 'n deeglike kennis van wat dit beteken om 'n Christen te wees, sal u 'n seën wees net waar u gaan. Of u nou 1, 2 of 5 talente het, u sal alles wy aan die diens van hom wat dit aan u toevertrou het. God bedoel nie dat u lig so moet skyn dat mense u oor u goeie woorde of werke sal prys nie, maar dat die Skepper van alles wat goed is verheerlik en verhoog kan word. Jesus se lewe is die patroon waarvolgens mense hulle karakters moet bou. Die wêreld was magteloos om hom volgens sy standaard te vorm. Al sy invloed is verwerp. U kan nie stil staan nie. U moet of vooruit of agteruit gaan. Waar geestelike gesondheid is, is groei. Die kind van God groei op tot volwassenheid in Christus. Daar bestaan geen perke aan sy ontwikkeling nie.